verseker sal ons nog steeds sien die COVID-19 enstof moet kry alhoewel ons Ivermectin gebruik. Daar's baie meer kliniese studies beskikbaar ten opsigte van COVID-19 enstowwe as wat daar is ten opsigte van die effektiwiteit van Ivermectin teen COVID-19. En alhoewel daar baie studies is ten opsigte daarvan, beteken nie dat dit voldoende is nie. Dit is 'n baie grys area. Daarom is dit belangrik dat as ons 'n vrye keuse het om die COVID-19 enstof te ontvang, ons dit wel uit te vind om kuddeimmuniteit te kan bevorder. En ons kan onthou dat Ivermectin wel in ander verskeie lande goedgekeur is vir sekere siektetoestande, maar nie ten opsigte van COVID-19 nie. So as al hierdie studies se resultate uitkom en ons kan daarmee werk, dan kan ons 'n meer klinkklare duidelike prentjie hê daarvan. En SAHPRA het wel die goedkeuring van Ivermectin in Suid-Afrika gegee vir menslike gebruik. Maar die presiese effektiwiteit daarvan en voorkoming daarvan ten opsig van COVID-19 is nog nie heeltemal beskikbaar nie en daarom sal ek sê ja, definitief gaan vir jou COVID-19 en stof.